Ek koop hier 'n stikkertjie, nê, soos hierdie. Gekry vir jou 'n stikkertjie. Plak dit op, nê, vir loslid dag vandag as jy moeite werk. En ons selfs môre met professor Andri Hyman, sy is van die departement fisiologie. Fisioterapie by die Universiteit van Pretoria. Ons praat want September is distrofie bewustheidsmaand en môre is die 7 September se internasionale Duchenne spierdistrofie bewustheidsdag. Goeiemôre prof. Goeiemôre. Ja Jennifer, baie dankie vir die geleentheid om hier te kan wees. Dis lekker om jou te selfs môre op loslid dag. Ek sien jy het ook 'n stiker. Ek het my plakker, ek's reg. Loslid met 'n T-shirt. Wonderlik. Verseker, want ons hoop. Want daar is hoop. Dis die ding. Kom ons praat 'n bietjie oor Duchenne spierdistrofie. Wat is Duchenne spierdistrofie? So Duchenne spierdistrofie is die mees algemene tipe spierdistrofie wat ons kry, veral dan nou onder kinders. Ons het juis in hierdie week 'n geval gehad waar ongelukkig 'n ou seentjie by Alma skool is nou vreeslik ongelukkig aan die maatjies wil nie met hom speel daar by die huis nie omdat die mense dink dis 'n aansteeklike toestand. So ons is regtig bevoorreg om hier te kan wees om 'n bietjie dan die gemeenskap ook net meer bewus te maak. So my kollegas het nou juis uitgegaan om te gaan bewusmakingsveldtog te dryf en vir mense te verduidelik dat spierdistrofie en dan nou Duchenne spierdistrofie is 'n genetiese toestand. So dis oorerflik. Dit is nie aansteeklik nie. Mense kan maar met die kindertjies saam speel en hulle deel maak van die gemeenskap. So dis 'n oorerflike siekte. Dis 'n progressiewe siekte, so dit kan nie omkeer of omgekeer word nie. Daar's op hierdie stadium nie 'n genesingsmiddel daarvoor nie. Dis progressief bedoelende die pasiëntjies word al swakker soos wat hulle ouer word, want dit tas die spiere self aan, so jou skeletale spiere, maar dan ook ongelukkig dikwels die asemhalingsspiere en jou hartspier. So dit is basies maar wat spierdistrofie behels. Dis 'n toestand van die spiere, maar dit word oorgeerf. En in sekere gevalle is meeste van die gevalle in Duchenne is die mamma die draer en dan word dit gemanifesteer of wat vinding 'n uiting in die seentjies, maar mamma kan dalk 'n draer wees of so 1 uit 4 gevalle is dit 'n spontane mutasie wat plaasvind. So. As jy sê mamma is die draer, is dit iets wat vooraf getoets kan word? Ja, nee verseker, so met genetiese toetsing kan mens bepaal of daar hierdie genetiese mutasie is, want die mutasie is gewoonlik dan nou op jou geslagsgeen, so dis op die X-kromosoom. Dis soos ons almal nou weet, jy weet, ons dogtertjies, ons dames het 2 X-kromosome en die manne het X en 'n Y. So dit is hoekom ons dan nou hierdie toestand sien in seentjies, omdat as hulle nou die abnormale geen sou erf, dan is daar nog nie 'n ander X om op te maak daarvoor nie, dis nou die X en die Y. Terwyl in ons vrouens se geval ek nou die 2 X's. So as daar 'n abnormale X gene is, dan sal daar nog 'n ander X om op te maak daarvoor. So hier is eksklusief Duchenne spierdistrofie, dit eksklusief net tot seentjies? Basies ja. So ek sê kyk, daar's ander spierdistrofie ook. Daar's omtrent meer as 70 tipe wat ons praat van neuromuskulêre toestande. Een uit elke 2500 mense het 'n tipe van die neuromuskulêre toestand. En as ons kyk na neurologiese toestande oor die algemeen is 1 uit 5 het 'n tipe neuromuskulêre toestand. En ongelukkig in ons land word dit dikwels nie noodwendig korrek gediagnoseer nie. Dis hoekom ons ook so dankbaar is vir bewusmaking en vir die wonderlike werk wat julle doen sodat meer mense daarvan kan weet en ons hopelik vroeër die diagnose ook kan maak. Kom ons praat oor diagnose. Wat is van die tekens waarvoor ouers kan uitkyk sodat hulle nou natuurlik weet ek wag hier is 'n probleem, ons moet my kind invat. Okay, baie goeie vraag, baie dankie, want ons wil graag hê die mense moet bemagtig word en 'n bietjie uitkyk vir hierdie tekens. As dit dan kom by Duchenne spierdistrofie, sal die ouers dikwels kla dat my seentjie is lomp. Jy weet, die kinders wil nie noodwendig hom kies vir die sokkerspan nie, want hy val oor sy eie voete. Hy sukkel om trappe te klim. Baie keer wat nogal opmerklik is hulle het groot kuite. So dan kan almal nou sê ja nee, hy kry daai seksie bene seker van die pa se kant af. Maar eintlik is dit ongelukkig wat ons noem 'n pseudohipertrofie. So dis nie spierweefsel self nie. Dis omdat die spierweefsels afbreek en dan word dit vervang met vetweefsel. So hierdie seentjies het vreeslike bolkuite. Dis nogal gewoonlik is soos 'n Engelsman sê giveaway. Loop op die toentjies, kan partykeer bietjie met die bene verder uitmekaar uitloop. Ons praat van 'n waddling gait. Hulle is gewoonlik ook bietjie agter hulle mylpaal agterstande. Gewoonlik grofmotories, maar partykeer ook met spraak, want baie keer wat gebeur is het hulle miskien dalk ook aandagafleibaarheid of hulle kan selfs op die autisme spektrum wees. Want die distrofien wat afwesig is in Duchenne spierdistrofie speel 'n groot rol in die spiere, maar dit het 'n rol in die brein ook. So dis hoekom daar baie keer dan nou gedragsprobleme kan wees, leerprobleme, so ek sê aandagafleibaarheid en selfs Asperger of autisme tipe kenmerke. Sjoe, dit is fascinerend op 'n daaglikse vlak nou. Hier al hierdie simptome wat manifesteer. Wat se uitdagings is daar?
vir 'n gesin met so 'n kind. En ons praat spesifiek van jong kinders wat jong seuns wat gediagnoseer word, want jy sê dit word vroeër gediagnoseer nie. Dis veronderstel om vroeër gediagnoseer te word. Hulle sê die gemiddeld van diagnose oor seuns nou en ons praat van meestal Europese lande is gewoonlik 4.5 jaar. Ongelukkig my ervaring in ons land is baie later. So ons het baie werk om te doen. So hulle kan gewoonlik gediagnoseer word tussen 3 en 7. Ek het pasiëntjies gehad wat eers gediagnoseer is op 10 jarige ouderdom. So weer eens, dit gaan oor bewusmaking, want baie keer is mense, hulle dink maar net die kind se bietjie lomp, bietjie agter, hulle besef nie noodwendig daar's 'n probleem nie. So hoe meer van ons 'n bietjie kan op die uitkyk wees vir hierdie tipe tekens en simptome, dan kan ons miskien dalk dit vroeër identifiseer. En nou kyk, dis my mantra in die klas. Ek sê vir die studente, early identification leads to early intervention, leads to improved prognosis. So hoe vroeër ons die probleem kan identifiseer, dan kan die intervensie plaasvind en die uitkomste vir die pasiënte gaan net soveel beter wees. Maar as dit nou kom by die uitkomste, is daar, jy sê dit is degeneratief en dit kan nie omgedraai word nie. Maar is daar 'n manier wat mense dit kan, dat die proses kan vertraag met terapie? Is daar terapie, daar's nie medikasie om dit heeltemal op te los nie, maar is daar terapie wat 'n mens kan doen? Ja, nee, dis gelukkig, soos sê, dis hoekom daar is hoop. Ongelukkig is 'n ongeneeslike toestand en is progressief, so die pasiënte gaan agteruit, maar ons kan baie doen vir hulle kwaliteit van lewe. So meeste van die seuns met Duchenne sal gewoonlik dan ook glikokortikosteroïdes kry. En ons praat nie van net spiere bou nie. Dit gaan eintlik daaroor om, want daar's maar 'n afwaartse kurwe eintlik. So wat ons probeer doen, ons probeer om so 'n bietjie platter maak. Ons vertraag die agteruitgang en ons skuif die eindpunt. So met die glikokortikosteroïdes byvoorbeeld kan die seentjies langer bly loop, want baie keer verloor hulle ambulansie en hulle mobiliteit 8 tot 10, gewoonlik maksimum 12 jarige ouderdom, dan is hulle reeds in 'n rolstoel. Ja. So met die gebruik van glikokortikosteroïdes byvoorbeeld kan hulle 'n bietjie langer loop. Hy het ook 'n bietjie van 'n preserveringsfunksie vir die longe en vir die hart. So daar is voordele, maar ongelukkig is daar ook dan die nadele, soos verminderde beendigtheid, bietjie oorgewig, daai BMI wat 'n bietjie opgaan, partykeer bietjie gedragsprobleme, akne, hulle word nie so lank soos hulle moet word nie. Maar ek dink as ons kyk na die positiewe, is dit definitief baie meer as wat die negatiewe kant van die glikokortikosteroïdes is, en dit is standaard praktyk. Dit word oor see gebruik, voorgeskryf in die kliniese praktykriglyne, en dan is daar natuurlik ons as die deel ook van die multidissiplinêre span. So in my baie onbevooroordeelde opinie is fisioterapie vreeslik belangrik vir die pasiënte. Want ons help natuurlik ook 'n bietjie met die postuur en help vir pappa en mamma wys watter strekke om te doen. Maar dit het 'n groot rol om te speel as dit kom by respiratories, longfunksie. Veral sodra hulle mobiliteit verloor, dan begin dit regtig nogal 'n groot risiko raak. Want ongelukkig is die realiteit, hierdie kinders se lewensverwagting is nie soos ons se nie. Ja. 20s, oor see is dit al 30s en 40s. Ons het al 'n paar pasiëntjies verloor nog voor hulle 20s in hulle tienerjare. En die meeste van die kere is die oorsaak van mortaliteit is dan nou sy longkomplikasies of hart. Want dis die organe wat spierwerking te doen het, wat absoluut ook natuurlijk daan lei. Dis reg, want ek denk baie keer mens sien die mobiliteitsgedeelte, jy sien die grof motories, die kind sukkel om te loop, maar die diafragma is 'n spier. Ja. Die hart is 'n spier. En dit is die aspekte wat ek het 'n vreselike passie daarvoor om eintlik vir die gemeenskap te sê, asseblief mense, ons moet na die respiratoriese kant ook kyk. Ons moenie van die longe vergeet nie. Want dit help ook maar met kwaliteit van lewe. Jy weet, as jy nie kan diep asemhaal nie, jy kan nie lekker hoes nie, dan gaan jy baie meer in die hospitaal opgeneem moet word vir longontsteking byvoorbeeld. So dis regtig baie belangrik as ons dit in gedagte hou. Dis 'n spiertoestand, maar dit kan eintlik al die spiere beïnvloed. En dis waar as mamma wel 'n draer is, almal fokus altyd op die seun met Duchenne. Maar wat van mamma wat dalk ook 'n genetiese mutasie het, hulle kan dikwels ook presenteer met spierkrampe, respiratoriese dan nou spierswakheid, harttoestande. So dis baie belangrik dat die ouers dan ook die genetiese toetsing moet ondergaan, sodat ons weet of mamma dan ook nou byvoorbeeld moet terapie ontvang. Jy het 'n mooi hemp aan wat sê hoop. En jy het gekom en gesê dis bewusmaking is so belangrik en ek stem saam, want ek het self vanoggend so baie geleer net oor, jy weet, jy sit en vir ons vertel oor meer oor die toestand. Maar ons altyd hoop en ons 'n boodskap vir mense wat al kinders het, dalk 'n juffrou by skool, 'n maatjies. Wat sal jou boodskap wees aan ouers wie se kinders dit dalk het, aan gemeenskap wat hierdie families moet bystaan om te sê, maar weet jy wat, ons probeer hoop gee. Ek dink in Afrika sê ons mos, it takes a village to raise a child. Ja. So dit is regtig 'n spanpoging as dit kom by hierdie kinders, want almal van ons moet saamwerk om
die vroeë identifikasie te hê. Dat as jy iets optel, maak iemand bewus daarvan. Ja. Ek dink die belangrikste punt of beginpunt sal wees om jy weet wanneer die kind aan kliniek toe gaan, praat met die gesondheidswerkers. Hulle is baie welkom om die spierdistrofie vereniging ook te kontak. Gerda Brown en Robert Scott is fantastiese passievolle mense. As hulle enige fisioterapie spesifieke vrae het, dan word dit gewoonlik na my toe verwys. So daar is ondersteuning, daar is hulp. Daar is hulpbronne. Ons kry op hierdie stadium is ons baie bevoorreg dat ons begin ondersteuning kry van oorsee af ook van Pfizer en Sarepta en Roche en Treat NMD. Hulle wil graag help want ongelukkig is ons nog baie ver agter in vergelyking met behandelingsstrategieë van wat oorsee gebruik word. Want oorsee is vir gene modification therapies. Ja. Ja. Terwyl ons het nog nie toegang daartoe in ons land nie. Op hierdie stadium is daar 'n paar van die mense wat ook maar deur nie winsgewende organisasies het hulle toegang gekry, maar dit is nou pasiënte met spinal muscular atrophy, spinaal muskulêre atrofie, maar vir die res vir ons pasiëntjies met Duchenne spierdistrofie het ons nog nie toegang tot hierdie medikasies nie. En dis my groot hartseer, want ek gaan nogal gereeld oor see en dan gaan dra ons voor by kongresse en praat met kollegas daar om te sien dat daar is dinge beskikbaar, maar dis nog op hierdie stadium buite ons bereik. Maar dis 'n verskriklike opgewonde tydperk vir my op hierdie stadium want ons is besig om te vorder. Dit is die belangrikste. Daar's vorder. Soos jy sê, ons vorder. Baie dankie Andre, jy draai kom maak dit vir ons bietjie gehelp om 'n bietjie meer te verstaan oor Duchenne spierdistrofie. Dit was 'n voorreg om jou te hê vanmôre. Dankie. Ek waardeer die geleentheid en 'n baie geseënde dag vir julle en geniet Duchenne dag môre. Duchenne dag môre. Duchenne spierdistrofie bewustheidsdag môre. Baie dankie Prof Andre Iman van Universiteit van Pretoria.